Ons sê goeiemôre. Ek gaan nou vir ons hierdie vraag, het ons nou gister hanteer, ons het die deurdringingskromme gedoen van die sirkelvormige takpyp wat die vierkantige hoofpyp binne dring. So die eerste gedeelte is dan afgehandel. Ons kom nou hierso by vraag 2.3 om die ontwikkeling van die silindriese takpyp te doen. Maar ons moet dit begin ontwikkel by die punt AB. En dit is dan hierdie sy hierso, van hier af, A, en dan daar so B, en dan daar so specifiek gemerk, A, B, so ons moet by die sy specifiek moet ons begin. Nou die eerste ding moet ons wat sê, is ons sê, oké, okay, maar die ontwikkeling wat belangrijk is, dat ons altyd as ons ontwikkelings doen, moet ons dit doen, die gebruik te maak van ware lentes. As ek nou een boilermaker was, en ek moes nou hierdie pyp self gaan uitsny, uit een stuk metaal uit, plaatmetaal, dan sal het, ek begin met een rechthoekige plaatmetaal, dan sal ek die kurwe uitmerk daarop, en dan sal ek daar volgens, dan die kurwe uitsny, dan sal ek hom buig, vouw, en dan sal ek hom heg by die punt AB. Wat ek nou wil doen is, ek wil eerst my ware lentes gaan vaststel. Die eerste ware lente wat vir my belangrijk is, is die ware lentes van die omtrek, so die omtrek van die sirkel. Hoe gaan ek dit doen? Ek gaan begin hier een berekening te doen, en hier sit ek een lekker spasie om dit te doen. Ek gaan skryf daar so die omtrek van die sirkel is gelyk aan, en dit is mos 2 pi r, of ons kan nie sê pi d. So die omtrek van die sirkel is 2 maal met pi, maal met die radius. Ok, en dan die radius was ons die helfte van 56. Dit is dan 28. Vat my calculator, en ek werk dit uit. 2 maal pi, maal met 28, is dan gelijk aan, en dit heeft my 56 pi, druk my SD knoppie, en ek krijg dit is gelijk aan 175,9 millimeter. 93. Nou ek moet nou een plekje soek waar ek een totale lente kan hee van my plaat wat ek wil gebruik om die ontvouwing van te doen van 175,93. Nou ek kan dit maar so oor doen, maar ongelukkig op hierdie stadium is hierdie in plek en daar is nie genoeg plek om dit verder te ontwikkel nie. So wat ek sal doen is, ek sal die ontwikkeling eens op die kant doen, maar ek moet voorsiening maak vir die hoogte van die spesifieke takpyp. Daarvoor moet ek ook nou kyk waar gaan ek ware lentes van die takpyp kry. Nou om die ware lentes van een lijnstuk te kry, so dis die ware hoogte te kry van die takpyp, kan ons die volgende beginsels gebruik. En indien ek een punt aansig het van een lijnstuk, sal die daarop volgende geprojekteerde aansig een ware lente wees, of dan spesifiek in hierdie geval, indien een lijnstuk, kom ons hier bijvoorbeeld lijnstuk 4-4, indien lijnstuk 4-4 parallel is aan die grondlijn, sal die daarop volgende geprojekteerde aansig 4-4 sal dit een ware lente wees. So 4-4 is hier so parallel aan die grondlijn. So 4-4 gaan hier so my ware lente wees. Dit is dan vir my baie belangrik. Al hierdie lijne hier so, 3-3, 5-5, 2-2, 6-6, al hierdie lijne is parallel aan die grondlijn. So al hierdie lijne is my ware lentes, om dan die ware hoogtes van die tak by basis vast te stel. So ek gaan die hele tijd hierdie aansig gebruik vir my ware lentes. As ook, onthou hierdie aansig, dit is mos nou, as hier so grondlijn was, was die grondlijn mos parallel gewees aan al die sye, 1 na 2 toe, 1 na 12 toe. So hierdie is ook alles ware lentes vir die omtrek. As ook die plasing van die om die hoekpunte A en om die hoekpunt B, sal ek ook hiervan afkry. Dit is ook mos een ware vorm dan van die takpyp. So kom ons kyk, wat is die grootste hoogte wat ons het hier? So daarvoor sal ek sommer my driehoek gebruik. Dit gaan nou wees dat ek het so sal gebruik. Dit sal my verste hoogte wees wat ek gaan hee. So op die punt daar. En dit is dan die hoogte wat ek sal meet. En dit is nie noodwendig op een punt nie. Dit sal wees tussen 4 en 5 is daar een punt wat die hoogste gaan wees. So kom ons kyk, wat is die hoogte?
Ons kry die hoogte hier, so is 75, lyk dit vir my. 75, so dit beteken ek moet 'n 75 spasie vir myself laat. Hierso. 75 spasie. Dan lyk my as ek hierso begin. 75 verder. Daar. Trek die lyn. En hoe lang is die lengte nou weer van hierdie plaat wat hy gaan gebruik? O ja, dit was ons nou weer die omtrek. Wat is die omtrek? 175. So ek moet kom maar basis sê 176 mm. Dis omtrent daar. En dan trek ek vir my die lyn. So daar is my plaat waaruit ek hierdie dakpyp gaan vervaardig. Wat ons volgende wil doen is ons wil seker maak dat ons hierdie plaat vat en ons kry ons 12 gelyke dele vir elke sy basis van die dakpyps ontwikkeling. Om dit te doen, gaan ons van lynverdeling gebruik maak. Alhoewel dit nou hierso in die vraag ingaan, gaan ek dit maar so doen. Ek hoef dit nie noodwendig nie, vraag wat dit doen nie. Ek kan dit daar so hanteer. Ek trek my eie lynstuk. En dan op my eie lynstuk gaan ek my eie verdeling doen. Ek gaan dit sommer met 'n pastertjie doen. Ek moet seker maak ek het 12 dele, so ek gaan my pastertjie vat op enige grootte stel sodat ek 12 dele kan inpas daar. So kom ons sê dit is dit. Dit was 1 2 3 4 6 Die my lyn is dit 'n bietjie kort. Wat vir my ook belangrik is wanneer ons hierdie lynverdeling doen, dat ek seker maak dat ek genoeg dele het en daarom nommer ek dit. So kom ons sê hierdie is lyn verdeling 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 en 12. So dadelik weet ek as ons 12 verdelings. Om die verdeling verder te laat maak, eers ding moet ek gaan doen is ek gaan basis my driehoek voltooi. Voltooi die driehoek. En dan parallel aan daai gaan ek en ek trek dit so af. En onthou hierdie verdeling, jy kry punte vir hierdie verdeling. So spandeer maar 'n bietjie aandag daaraan en maak mos seker dat jy dit ook akkuraat doen. Okay, hier kom ek nou op 'n punt wat ek sien dat ek nie meer genoeg spasie het om die lyne te trek nie. So wat ek moet doen is ek my driehoeke skuif. Stel dit weer op. Ek kan maar jou T-haak verwyder ook as dit in die pad is. Stel dit weer op so jy weer parallelle lyne kan trek. En dan, ja, gaan sommer nou met die laaste ene begin. Ja, ek seker maak ek kom in. Daar is 1 en 2 3 4 5 en 6. Okay. En verder nou die verdeling oor projekteer.
En dan laatstens wil ek weer die hoogtes oor projekteer deur van hierdie ware lente as hierdie kant te gebruik. Ek kan dit nou met my lineaal doen of maar met 'n passertjie, sodat ek sommer my passer gebruik vir hierdie geval. Vir die kleiner lente sal ek maar my passer gebruik. Daar is my afstand vir lijnstuk 1 en dan specifiek, dit is die lijnstuk waarmee ek gesê het ons moet begin. AB soos as sy 1-1, so dit gaan hierdie kant wees 1, dat ek maar hierdie kant nommer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 en 12 en dan moet ons weer eindig by 1, so kom ons merk sy 1-1 en dan 1-1 aan die kant. Die rest van die sye ek het sommer maar die passer gebruik die punte oor projekteer, daar is sy 2-2 se afstand, is die afstand daar 2 en 3 afstand daar punt 6 7 en dan word het weer langer die laaste gedeelte waarvoor ek moet voorsiening maak, ek moet voorsiening maak vir die omhoekpunte. Nou vir die omhoekpunte is daar twee afstandjies wat ons moes bepaal het, dis die omhoekpunt A en die omhoekpunt B. So dit is tussen 1 en 2 en dan tussen 6 en 7. Nou daai afstandjies gaan ons sommer van 'n benaderde metode gebruik maak. So ons gaan hierso die kortste afstandjie daarso meet, so dit is tussen van 2 na 1 toe, dit is daar afstandjie daar, want ek het verre afstand en ek projekteer dit oor van 2 af na 1 toe en ek projekteer daar afstandjie oor, ek het dit ook maar met die lineaalkie meet en dan die selfde afstand, die afstand behoort die selfde wees van 6 na 7 toe, van 6 na 7 toe, kom ons kyk waar 6, hier so 6, jy moet meet van 6 af na 7 toe, dan meet ons daar afstandjie daar. Okay. So dan is hier so die punt B en dan is hier so die omhoekpunt A. Belangrik dat die punte ook oorprojekteer, so daar is denkbeeldige sye AA en dan denkbeeldige sye BB. En hulle hoogtes moet ek ook dan meet. AA se hoogte is dan daai hoogte daar. Nou is hier so, so daar is my punt A se hoogte en dan B se hoogte is die hoogte daar. B se hoogte is hier en hier. En nou kan ek dit oortrek. Wat dit belangrik is ook tussen 5 en 4 is dat die hoogste punt is bietjie nader aan 5. Ons kan daai stukkie maar meet.
en jy kan het maar meet, en die punt oordra, van 5 af na 4 toe, dit is omtrent waar sy boonste punt gewees, nou kan ons hierdie curve trek, en dan probeer maar so 3 punt op beslag trek, want dan krijg je niet dat hy die bo specifiek bol, maar dat het die egalige boogie is. En dan is dit die finale voltooiing van die ontwikkeling. Hier die lijnen dan donker te teken, al die buitenlijnen. Ik heb een mooie flexiekurve gebruik. Indien jy 'n flexiekurve het, soos ek reeds gesê het, dit is eintlik partykeer beter om dit maar met die vryhand eers in te trek en dan maar donker te teken. Indien jy tyd het op die einde van die dag, dan kan jy terugkom om jou verteringsgroepe te gaan trek met die flexiekurve of French curve. Dan sien jy.